Dankie vir jou verjaardag geskenk. Ek strap jou om die nek gesit. Dit se skeer af. Die skeer maar langs die kamera neer. Stop jou om vast te hou. Die bijl. Nina? Oeps. Sorry honde. Die oud is tamelijk hard. Febrek. Moeilijk. Sena. Seer kry, hondjie. Die swart is 'n bietjie hard. Die vonke trek die stomp uit. Die stomp is nie.